Ek bid vandag dat die Heilige Gees op hierdie oomblik jou sal vul. Dat daar in jou lewe op hierdie oomblik vrede sal kom. Dat die werk van die vyand gebreek sal wees en dat daar oorwinning sal kom en deurbrake sal kom. Johannes 14 vers 26 sê die Heilige Gees sal julle leer en julle herinner aan alles wat Jesus geleer het. Mag die Here op hierdie oomblik kom in jou lewe en vir jou vrede bring. Mag hy ingryp in jou situasies. Ek wil hê jy moet vir 'n oomblik net terug staan en toelaat dat die Heilige Gees in jou situasie inkom. Hy wat alles weet. Hy wat die oorwinning bring. Laat daardie transaksie, dat daardie werksgeleentheid, dat daardie guns in jou omstandighede ewe skielik sal begin deurbreek. Staan net 'n oomblik terug. Haal net 'n bietjie die effort uit die situasie uit en glo dat die Heilige Gees op hierdie oomblik besig om is in jou te leer, om jou, die mense, mag die Heilige Gees op hierdie oomblik 'n wonderwerk in jou lewe doen. Mag hy jou alles leer wat jy vra en wat jy nodig het. Mag genesing deurbreek in jou gebeentes in. Mag jou gedagtes vernuwe word. Mag jy vandag ervaar dat Jesus Christus is jou bron en hy gee vir jou die oorwinning op hierdie oomblik. Ek wil dit vra, die woord van die Here. Ek vra Jesus in Jesus se naam, o Heilige Gees, kom in hierdie oomblik en leer ons die dieptes van God. Ek dank U Here dat seer en pyn en die planne van die vyand verdwyn en dat Jesus Christus op hierdie oomblik deurbreek met wysheid, met insig, met liefde. Here, dat niks ons sal skei van die liefde van die Here af nie. Ek dank U Here op hierdie oomblik vir die deurbraak. Ek dank U vir die krag. Ek dank U vir die sterkte. Ek prys U Here. U sien ons situasie raak. U sien vandag, die Here sien jou situasie raak. Hy vat jou hand. Hy sê ek werk daaraan. Ek's besig om jou te leer en jou te lei. Jy's nie in 'n posisie van verlorendheid nie. Jy's in 'n posisie van oorwinning. Rus daarin. Vader, in Jesus naam dank ek U vir die Heilige Gees wat vandag in ons lewe oorwinning bewerk. In Jesus naam. Amen and God bless.